Maar kan ek jou vandag ietsie vra? Asseblief hou op om te dink dit kan nie met jou gebeur nie. Want die waarheid is, ons kan nie ons werkgewer se besluite beheer nie. Wat ons kan beheer is, gaan ons iets begin bou voordat ons dit nodig het. En ek sê dit nie om jou bang te maak nie. Ek sê dit net vir jou want dit is wat ek nou weer raak gelees het. Heel moontlik 350 mense wat sonder 'n werk gaan sit. Weet jy hoeveel gesinne word geraak deur een so besluit van 'n werkgewer af? En weet jy wat maak my bekommerd? Is die feit dat ons hierdie goed elke dag sien. Maar yet dink ons ons werke is veilig. En ek weet, ek was self skuldig daaraan. Ek het hard gewerk, opgedaag, my alles gegee, my salaris gekry aan die einde van die maand. En toe verloor ek my werk. Daai dag het ek besef, mens kan nie net op een inkomstestroom staat maak nie. Daai dag het ek besef hoe dankbaar is ek dat ek al reeds begin bou het aan 'n plan B, want dit was my saving grace gewees. Nou kyk, ek sê nie los jou werk nie. As jy jou werk love, great, doen jou werk. Maar moenie net daarop staat maak nie. Begin nuwe vaardighede leer en begin iets bou van jou eie. Moenie wag tot jy daai retrenchment brief kry nie. Nou, as jy wil weet wat ek begin doen het en hoe het ek my plan B bymekaar gesit, sit net vir my die woord plan in die comment section en ek gaan vir jou gratis video stuur wat vir jou gaan afbreek hoe dit werk en hoe jy kan begin. Ek kan nie wag om van jou te hoor nie. Lekker dag.